baie baie welkom by nog 'n oorsig van die week se les. Les 4, die gelykenisse van Christus. Woensdag 24 Julie se les is die lamp en die maat waarmee gemeet word. Ons kyk hierdie kwartaal na die evangelie volgens Markus. En ek wil vir u baie dankie sê dat u inskakel en saam luister na ons potgooi elke dag. Los gerus vir ons 'n boodskap in die kommentaar gedeelte hier onder op YouTube en laat ons weet van waar af jy luister. Ons hoor graag van jou. Vandag se les dan weer vir Woensdag 24 Julie. Kyk ons na Markus 4 vers 21 tot 25. Maar ons kyk eers na Markus 4 vers 21 tot 23. Kom ons lees. En hy het vir hulle gesê: "Die lamp kom tog nie om onder die maat-emmer of onder die bed gesit te word nie. Is dit nie om op die staander gesit te word nie? Want daar is niks verborge wat nie openbaar sal word nie. En daar is niks weggesteek nie, of dit moet in die lig kom. As iemand ore het om te hoor, laat hom hoor." Jesus het twee vrae hier gevra. Die eerste: gaan haal 'n mens 'n lamp sodat jy dit onder 'n bed of onder 'n emmer moet sit? En die antwoord is natuurlik nee. As jy 'n lamp gaan haal, is dit omdat jy wil hê dat dit die kamer moet verlig, nie om die lig weg te steek nie. Dan die tweede vraag: gaan haal jy 'n lamp omdat jy dit op die lampstaander wil plaas? En natuurlik die antwoord is ja. Wat is hierdie lig dan waarvan Jesus praat, waarna hy verwys? Johannes 1 vers 9 sê waar van Jesus gepraat word: "Die waaragtige lig wat elke mens verlig was aankom in die wêreld." Dan lees ons in Johannes 8 vers 12 Jesus se eie woorde waar hy sê: "En Jesus het weer met hulle gespreek en gesê: Ek is die lig van die wêreld. Wie my volg sal sekerlik nie in die duisternis wandel nie, maar sal die lig van die lewe hê." En dan lees ons in Efesiërs 5 vers 8 want vroeër was julle duisternis, maar nou is julle lig in die Here. Wandel soos kinders van die lig. Ons het vandag die geleentheid om na die Here te kom en in sy genade sy lig in ons harte te laat skyn, sodat die boosheid in ons geopenbaar kan word en ons dit dan voor Jesus se voete kan neerlê en dit versaak. Dan lees ons verder in Markus 4 vers 24 en 25 wat lees: "En hy het vir hulle gesê: Pas op wat julle hoor. Met die maat waarmee julle meet sal vir julle gemeet word, en daar sal bygevoeg word vir julle wat hoor. Want wie het vir hom sal gegee word, en wie nie het nie, van hom sal weggeneem word ook wat hy het." Wanneer ons dan Jesus ontvang, die lig van die wêreld, ontvanklik ons harte oopmaak om sy lig te ontvang, sal hy ons nog meer gee. Maar die wat lig wegwys, sal die bieke waarheid wat hulle het, ook verloor. Met watter maat moet ons dan meet? Die maat van die waarheid, die woord van God. Nie wat vir ons gepas is nie, maar met so sê die Bybel. Baie dankie dat jy vandag saam geluister het na SSL se potgooi. Tot volgende keer, Godsryke seën.